Wat dink jy doen 'n skaapwagter as een skaap wegraak? Kom ons gaan kyk. Die verlore skaap. Lank gelede het Jesus vir mense 'n storie vertel. Daar was 'n skaapwagter wat 100 skape gehad het. Ja, 100. Hy het baie mooi na hulle gekyk en elkeen was vir hom belangrik. Eendag, toe hy tel, is daar net 99 skape. Een klein skaap het weggeraak. Die skaapwagter het nie gesê, "Ag, dis net een nie." Nee, hy het die 99 gelos en gaan soek vir daardie een skaap. Hy het oor berge geloop, deur bosse gesoek en nie opgegee nie. Uiteindelik hoor hy 'n sagte "ba". Daar was die verlore skaap. Hy was so bly. Hy tel die skaap op, sit hom op sy skouers en dra hom veilig huis toe. Les vir kinders. Net soos 'n skaapwagter sy een skaap sal soek wat weg is, sal Jesus jou altyd kom soek. Elke persoon is baie spesiaal vir Jesus en hy het julle so lief. Like, subscribe, share. Hier gaan ons nog baie lekker leer.